The Grassland Society of Southern Africa is holding their 57th annual Congress this year. Dr. Igshaan Samuels elaborates on what delegates can expect at this year's conference. Dan ontmoet ons ook vandag die tweede Veeplaas Klimaatslim Ambassadeur-finalis, Willie Storm. Die doel van die projek is om veeprodusente te identifiseer wat Klimaatslim-boerderypraktyke op hul plase implementeer. Maar eers die jongste landbounuus. ABE Biotech. Fermentasie is gelyk aan prestasie. And in today's news, a number of areas have been closed for the movement of horses to prevent direct movement into the African horse sickness controlled area of the Western Cape. This comes on the back of a dramatic increase in African horse sickness cases over the last several months. The infected zone includes Beaufort West, which falls outside of the controlled area. The situation is continually being assessed and direct movement restrictions into the controlled area are increased or relaxed as needed. The Western Cape Department of Agriculture has warned horse owners of the likelihood that movement into the controlled area from the infected area may eventually require a registered stopover quarantine facility. Kleine Zalze's Vineyard Selection Cabernet Sauvignon 2020 has won Best Red Wine at the inaugural SA Wine Awards in London. Best White Wine was awarded to Old Road Wine Company's Grand Mere Semillon 2020, while Best MCC was won by Journey's End for their Brut Reserve MCC NV. A total of 14 double gold medals and 34 gold medals were awarded to various winemakers. The Best Producer Award went to Journey's End Vineyards. Over 200 wines were entered in this year's competition. And a professor at the University of Pretoria's Forestry and Agricultural Biotechnology Institute is the recipient of this year's Harry Oppenheimer Fellowship Award. Mike Wingfield's winning project is titled The Quest to Unravel the Origin and Ecology of Two Human Pathogenic Fungi and Expand the Base of Medical Mycology in South Africa. This project is focused on fungi that cause diseases in humans in South Africa and elsewhere in the world. The award was initiated by the Oppenheimer Memorial Trust in 2000. The R2 million award is regarded as one of Africa's most prestigious research grants. And that's today's news, but stay tuned for the rest of the program. In a previous interview with Dr. Igshaan Samuels, we discussed the who and what of the Grassland Society of Southern Africa. And during that discussion, he mentioned a big event coming up, and that is their Congress. Dr. Igshaan, yes, what will the main focus points be during this Congress? The main focus of this Congress, we themed ourselves every year the Congress looking at the advancement of the knowledge of rangeland science and pasture science in a dynamic world that we find ourselves in. So the focus would be disseminating the information on the research being conducted under this specific theme. So we will hear talks about rangeland science and the management, and also fire management, remote sensing, how we monitor rangelands through remote sensing. We will learn about, or we will hear about the latest policy issues regarding rangelands. So there are many issues regarding rangeland science that we will address during this Congress. Tell us more about the speakers. So our program is divided into different sections, where we give opportunities to young scientists, where they present shorter presentations, and it's also available via social media. We call this poster presentation. That is basically an introduction
for young scientists, emerging scientists to get their footing into the how to present. Then we have what we call our typical 15-minute oral presentations, and these are basically research that were already conducted, and then we will hear about the outcomes of the research. The speakers will get questioned about it, and then very rigorous debates ensue after that. Part of the Congress, we also have 6 keynote speakers that we've invited. So keynote speakers are the speakers who basically talk for about 40 minutes and they'll give us more overarching assessment of the relevant topic they are presenting. For example, we have Professor Michiel Scholz from the Agricultural Research Council, who will be talking to us about actually the correct greenhouse gas emissions from ruminant production. Just to give you a background, is around the world, livestock are being portrayed as one of the heaviest polluters of methane gas, but it's based on incorrect calculations. And the work of Prof. Michiel Scholz and his colleagues will show us that it is actually quite different as to what the world perceives the emissions from extensive livestock production is. So that is a very important, and it's a globally relevant topic that we need to address, and that South Africa is actually taking the forefront in some of that research, which is incredible. There will be another speaker, Professor Tally Palmer from Rhodes University, will talk to us about how we should approach research in a transdisciplinary manner, meaning that our research should address complex problems and not only address one part of the problem. Our research should also acknowledge the inputs that indigenous knowledge, farmer knowledge, outside knowledge can also make into our research. And thirdly, one of our key messages would be that our research need to be for the people. It needs to be applicable to those who need it. So those are some of the keynotes, and obviously there will be keynotes on planted pastures and rangeland science, particularly how we should approach rangeland science and planted pastures production in the future, given that we are living in a changing world. So those are some of the exciting talks we're looking forward to. And who should not miss this event? I think anyone who's interested in aspects of rangeland management, particularly those who would like to know the modern ways of livestock management. So it would be, yes, researchers, academic students, but also more importantly, farmers who could learn a lot from the new science that's out there. Another aspect that probably those who are interested or have been affected by locusts in the last year or two, because during this Congress, we will have the first meeting of the locust working group locust working group that was established a few months ago. And there we will put the plan in place. So the idea for the locust group, research group, is that so we can provide answers to the knowledge gaps that are out there. And once we have answers, we can implement better management, also more sustainable management, and obviously cheaper management, and become proactive instead of being reactive in addressing the locust swarms. So those are quite the people who are interested in those should definitely not miss the event. Perhaps a good idea just to give us the details again. When is it and where is it? The Congress will take place from the 25th to the 29th of July 2022 at the Aldam Resort. It's located between Ventersburg and Bloemfontein in the Free State. So there we will spend the entire day listening to what the researchers are saying, debating, networking, and enjoying ourselves. And perhaps a website for more information? More information could be obtained from the GSSA's website. It's in grasslandsociety.org. So all the information can be obtained from that. So don't miss the Grassland Society of Southern Africa's big Congress coming up in August.
Communique exists to serve feed and food producers. Goeiedag, in die week se kommoditeitsprysverslag sien ons dat die BSA graadpryse met 6% gestyg het. Die C graadprys styg met 3.5%, terwyl die speenkalfprys met 1.7% daal, nadat daar nuwe back-end closure gevalle geïdentifiseer is. Wat skaapvleispryse betref, sien ons dat die A graadprys gestyg het met 0.1%, C graadpryse styg met 3.2%, en die speenlamprys styg met 1.3%. Ons sien dat die varkvleisprys gedaal het met 0.8%. Wat grane betref, sien ons dat die geelmielieprys gestyg het met 2.3%, koringprys het gestyg met 3.8%, die sojaboonprys styg met 2.7%, terwyl sonneblompryse gestyg het met 2.5%. Ons sien dat die rand verswak het teenoor die dollar met 2% en die rand verswak ook dan nou teenoor die euro met 0.4%. Klimaatsverandering, 'n vloekwoord van ons tyd, maar 'n onvermydelike realiteit. Grond, gras, veld, water, reën en finansiële kundigheid. Elemente wat 'n sentrale rol in suksesvolle klimaatslim-boerderypraktyke speel. Is jy 'n klimaatslim veeboer? Het jy wat dit vat om ons eerste Veeplaas Klimaatslim Ambassadeur te word? Vir meer inligting, kontak Deedrey Lou by 066 231 2430 of stuur 'n e-pos aan deedrey@plaasmedia.co.za. Vroeër in die week het ons die eerste Veeplaas Klimaatslim Ambassadeur-finalis ontmoet en vandag gesels ons met 'n tweede finalis, Willie Storm. Willie, vertel ons eers 'n bietjie meer oor jouself en jou boerdery. Waarmee boer julle en hoe het jy gekom tot waar jy vandag is? Wel, ek wil maar net sê, ek boer hier in Olifantshoek omgewing, hier in die Noord-Kaap. Dis maar 'n redelike droogte omgewing. Maar ja, ook 'n baie dankbare wêreld. Ja, dis maar waar ek geboor het, boer huidiglik. En ek het my skoolloopbaan in Bloemfontein afgesluit. Toe ek vinnig in Namibië gaan studeer vir landboudiploma. Daarna weer maar gaan doen en toe nou maar begin werk. En toe ek 1990 begin boer. Dit was nie sommer net 'n maklike proses nie. My pa het nie gedink ek is 'n boer nie. En dit moes maar bietjie met oortuiging gekos het. En nou ja, toe het hy my 'n geleentheid gegee om te boer. Hy het gesê ek moet my eie diere gaan koop. En toe ek op daai stadium kon jy nog 'n polis as sekuriteit gee. En toe het ek R10.000 gaan leen en so het ek begin boer in 1990. En nou ja, dit is maar waar dit begin het. In 1995 toe sê my pa maar hy wil graag hê ek moet familieplaas toe kom. En daar was nou maar bepaalde, hoe kan ek sê, onsekerhede vir my daar rondom. En maar ja, ek het die geleentheid aangegryp. En ek wil maar net noem, my pa was glad nie 'n weidingsgeoriënteerde ou nie. Hy was 'n goeie infrastruktuurskepper. Baie goeie infrastruktuur geskep. In die lyn van damme, kampe en al daai tipe van goed, maar glad nie 'n weidingsgeoriënteerde ou nie. So ek het letterlik met 'n verskriklike swak weidingsgewysplaas begin, maar nogal goeie infrastruktuur gehad. Wat eintlik 'n baie goeie ding is, dit is nou nie deel van my prioriteite wat ek moet na kyk, ek wil net in stand hou. So ek het maar aanvanklike gemengde boerdery gehad, maar toe nou éventueel oorgeskuif na, ek is op hierdie stadium hoofsaaklike beesboer. Ek koop bietjie kalvers aan vir 'n voerkraal en dan het ek ook so 'n klein voerkraaltjie waar ek maar sporadies 'n paar goed afrond en so aan. En in die droogte was dit nou nogal vir my dink ek 'n goeie roep gewees om van my eie kalvers deur die voerkraal te sit en om sodoende, hoe kan ek sê,
my kudde te behou en my kalvers vroeër af te haal. So dit is in kort waar ek begin het met my boerdery en ek het eintlik maar in 2008, en ek wil ook maar net noem, ek het die grond toe by my pa gekoop in 2003 en toe is al die onsekerhede weg en toe weet ek nou kan ek nou my ding doen soos wat ek het wil doen. En toe het ek in 2008 begin met my ontbossingsprojek. Ek dink dit is in kort maar waar ek begin het. En van daar af het dit toe nog maar gestrek tot waar ek vandag is. En ek dink ek is baie trots met wat ek bereik het op hierdie stadium. Waarom is dit vir jou belangrik om klimaatslim-boerderypraktyke op jou plaas toe te pas? Ek dink dit bepaal maar jou toekoms. Dit is net ononderhandelbaar. Ek bedoel, dit is die pad wat ons moet gaan. Ons moet almal klimaatslim. Dit sal nie gebeur nie, maar dis al hoe ons suksesvol gaan wees om klimaatslim. Dit gaan nie makliker raak nie. Ons het nie 'n regering wat pro ons is nie. Hierdie droogte het vir ons gewys. Ons is maar op ons eie aangewese. En met aardverwarming as 'n realiteit, is dit maar net eenvoudig, dis die kopskuif wat ons moet maak. En ons plante, spesifiek in my omgewing, bosse het superplante geword, en as gevolg daarvan het jou grasproduksie daaronder gelei, en daai plante het net al hoe meer geraak en ondeurdringbaar dig geraak. En dit was absoluut maar my 2008 het ek met dit begin. En na die eerste jaar het ek besef, wel, dit is die pad wat ek wil loop. Daar was klomp onsekerhede. Is dit die regte ding? Is dit die moeite werd om dit te doen? Is dit volhoubaar om dit te doen? Maar ja, as ek terugkyk vandag, was dit beslis die moeite werd gewees. En ek bedoel, ek boer huidiglik in 'n omgewing wat toe daar nog norme was, met voorligtingsbeamptes, 1 op 15 per grootvee eenheid boer ek huidiglik 1 op 6.3, wat ek dink wat besonder is vir hierdie omgewing, en ek gaan inteendeel eintlik nog meer, ek gaan seker na 1 op 4 toe gaan. Maar ou moet altyd die groter prentjie, ons is in 'n droogtegebied en ons het nou 2 of 3 fantastiese jare gehad. So ja, met aardverwarming dink ek net, ons moet poog om ons plase so goed as moontlik te kry. Ons moet absoluut 'n klimaks tipe weiding hê, dat ons reënpatrone het heel verander. Dit gaan net al hoe meer verander. Dit gaan net meer intens wees, die reën, die droogte, die goeie tye. So jy moet gerad wees vir dit, en dit is maar waar klimaatslim inkom. En dan moet jy nou maar jou omring met positiewe ouens en ouens wat ook maar na hierdie doel toe streef. Om mekaar te help om dan nou by daai doel te kom en hopelik in die proses ander mense saam te trek om ook na daai proses toe te gaan. 'n Groot deel van die kompetisie gaan oor die deel van kennis, maar ook die bereidwilligheid om kennis te ontvang wanneer dit kom by die implementering van hierdie praktyke. Wat sou jy sê is die beste manier om hierdie kennis met mense te deel? En miskien kan jy ook vir ons vertel oor die mense wat as mentors in jou lewe opgetree het en wat dit is wat jy by hulle geleer het. Wel, hier is vreeslik baie mense wat my kom besoek, wat maar na my stelsels kon kyk en wat ek vermag het en so aan. En ja, dit is lekker, en dit is lekker in die sin van om vir ouens te kan sê, dit is moontlik. Want werklik, as jy sien hoe het my grond gelyk en hoe dit nou lyk, dit is absoluut moontlik. En dan sê ek maar altyd vir die ouens, neem foto's, want die ouens gaan jou nie glo nie. Jy gaan jou naam self nie glo nie, want jy vergeet hoe het dit gelyk. So ja, ek dink dit is baie belangrik om maar ouens te probeer motiveer en saam te trek. My ondervinding is maar net, die ouer mense is net baie moeiliker om die kop te swaai. Hulle is beïndruk met wat hulle sien, en hulle stem saam en so aan, maar dan kom die maars in die as, jy weet, van,
jy kry meer reën as ek, en ek boer nie so groot soos jy nie, jy weet, daai tipe argumente en so aan. Maar ek het 2 of 3 jong ouetjies wat absoluut, hulle koop in. Ek wil net verhoed, omdat ek nie 'n go-to man gehad het nie, om die Engelse term te gebruik, het ek maar foute gemaak in die proses. So ek wil net nie hê hierdie ouetjies moet dieselfde foute maak nie. So ja, ek bedien hulle met eerlike raad, hulle kom besoek my, ek gaan besoek hulle en so aan. En ek moet sê, ek is nogal baie trots op hulle, en ek sien nogal 'n blink toekoms as die jong manne inkoop op hierdie konsep. Ek het nie regtig 'n mentor gehad nie, of mentors gehad nie. So ek sê, die borsting het ek maar baie individueel op my eie gedoen. Ek het baie groot gegaan daarin en so aan. So klomp ouens bel my en wil raad hê en so aan. Maar wat ek wel kan sê, ek dink is baie belangrik om by 'n studiegroep aan te sluit. Wat jy weer eens omring met positiewe mense, mense met dieselfde denkwyse as jy het, mense met dieselfde belangstelling as jy het. En ons het so 'n studiegroep wat nog bestaan, en ek wil amper sê, daar het ek my waardevolste lesse geleer. Ons het dit absoluut ons missie gemaak om ouens te gaan besoek wat suksesvol is met weidingspraktyke. En dit is maar ongelukkig hoe die goed werk. As hy suksesvol in weiding is, dan is hy uit die aard van die saak suksesvol met sy boerdery. En ek wil dalk maar daai name noem, jy weet, ouens wat ons besoek het, waarby ek baie geleer het, is om Frans van der Berg, daar by Rybilo omgewing, Thuis Fourie, daar by Daniel Skuil omgewing, Johan en Gert Olivier, daar noord van Koedeman, oom Charles Williams, so 70 kilos noord die van Olifantshoek, en dan nou Kobus Maree, wat ook deel van die beoordelingspaneel wat so 120 kilos wes van Olifantshoek boer. Ek self, en ek dink baie van ons studiegroeplede het ontsaglik baie by daai ouens geleer. Een van ons lede het die gesegde, al sien jy ook net wat jy nie doen nie, dan het jy al klaar baie geleer. En dis maar net my ondervinding van suksesvolle ouens is nie suinig met hulle inligting nie. Hulle gee vir jou opregte, eerlike raad. En ja, dit is vir my baie positief rondom dit. En daai tipe ouens is maar net suksesvol. So as hy goeie weiding het, kan hy met meer diere boer, kan hy met sy kalf swaarder, is sy interkalf korter, is sy kalfpersentasie beter. Jy weet, so 'n kettingreaksie van goed, en dit was nogal vir my baie inspirerend geweest. Wat beskou jy as die belangrikste aspek van klimaatslim boerderybestuur? Wat staan vir jou uit? Wel, ek dink is maar 'n kombinasie van goed. Jy weet, jy moet jou maar omring met weer eens positiewe mense, omring jou met kundige mense, kry 'n weidingskonsultant, kry goeie weer ouens waarmee jy kan praat en inligting kry, want ek bedoel, dit loop maar hand aan hand, en dan nou uit die aard van die saak maar 'n goeie voedingslek tipe konsultant in my boerdery, om betyds aanpassings te maak, om dit nie te laat te doen nie, of te vroeg te doen nie. En weer eens, ek tel dit maar op in ons studiegroep ook, jy weet, baie ouens het konsulteer 'n weidingsou, as dit of baie sleg gaan, of baie goed gaan. En daar's nie kontinuïteit nie. So ek sê maar altyd vir die jong ouetjies wat na my toe kom, kry die weidingskonsultant, maar hy moet elke jaar na jou toe laat hy saam met jou groei. So as jy van die pad af gaan, dat hy vir jou betyds kan terugtrek, en wanneer, as jy met so 'n goeie verhouding het, dan ken hy jou opset, en jy het 'n oop deur na hom toe. Veral in droogte en moeilike tye, wanneer jy moet kritieke besluite neem, dan is dit soveel beter as jy 'n ou het waarmee jy 'n pad stap, en vir jou kan sê, okay, nee, moenie dit doen nie, doen eerder so.
En dit was vir my baie waardevol gewees. Dan is dit maar 'n geval van, ek dink jy moet absoluut poog om met aangepaste diere te boer, wat by jou omgewing, by jou omstandighede aanpas. Dit is maar hoe jy gaan suksesvol wees, en dan moet jy absoluut sorg dat jou weiding in 'n absolute optimale toestand is. Jy moet klimaaksgrasse hê, en dit het ek maar besef na die 2019 droogte. Letterlik 'n maand, 6 weke later, toe lyk my veld fantasties mooi, en in die omgewing lyk dit baie sleg. Want 'n pioniersveld moet uit die grond uit opkom. 6 weke later was dit maar nog net amper 'n groen grasberg gewees. En terug na aardverwarming toe, met ons onvoorspelbare reën en reënpatrone en die intense reën, of amper meer reën. Ons gaan nie bietjies reën kry nie, dit is deel van aardverwarming, dit gaan meer intens wees. So ons reënseisoen gaan korter wees. So as jy met klimaaksveld sit, dan het jy 'n maand, 6 weke nodig vir jou veld om volledig uit te groei. En dan dink ek om 'n klimaatslim boer of boerderypraktyke moet jy maar betydsplanne maak. So as jy sien, jy begin in 'n droogtefase in, moet jy nie wag tot op 99 nie. Begin betydsplanne maak. Die voordeel is, as jy klimaatslim boer is, waar die volgende onmiddellik probleme het, kan jy jou net dalk uitreik met 2 en 3 jaar. Maar ja, eventueel gaan dit na jou toe kom. Jy gaan dit net uitstel. Maar maak betydsplanne, verminder diere. Weereens, as jy 'n goeie weidingskonsultant, hy kan jou baie raad gee met die tipe van goeders. Of as jy dan nou nie jou diere wil verminder nie, dan moet jy gaan huurplek soek vir hulle. Of jy moet net 'n metode op die tafel hê. Verkoop van jou surplus diere of onproduktiewe diere of wat ook al waarmee jy en jou weidingsou konsulteer, betyds, terwyl die pryse nog goed is en jy nog 'n goeie prys vir dit kan kry, voordat die mark dan nou gevlat word met 'n klomp diere en die pryse is oor die algemeen swak. So ja, ek dink om 'n klimaatslim boer te wees is maar 'n aanhoudende proses. Ek dink dit gaan nooit ophou nie. Want die uitdagings is maar konstant daar, veral ons wat in hierdie ariede gebiede boer. Ons weet nooit hoe gaan die volgende jaar se reënval lyk nie. So ja, ek dink ons moet maar konstant werk daaraan om absoluut ons plase in optimale posisie te kan hê. En ek dink dan gaan jy suksesvol wees en dan gaan jy dalk heel waarskynlik kan redelik verseker wees dat jy 'n toekoms vir jou nageslag kan laat. Dit was dan Willie Storm, een van die finaliste in die Veeplaas Klimaatslim Ambassadeur-projek. Maak seker jy hou Plaas TV dop, die wenner word in Augustus aangekondig. BKB, die betroubare tuiste van landbou. BKB, the trusted home of agriculture. Elanco, we are driven by our vision of food and companionship enriching life.